is so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Clara Klets met haar bloedrooi fiets. Hallo maats, kom ons leer Duits. Ich lerne Deutsch Diktat 3. Wie Esel oder Ente. R. S. L. Esel. Essen. Ente. Erde. Wie Esel oder Ente. R. S. L. Esel. Essen. Ente. Erde. Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Clara Klets met haar bloedrooi fiets.